My lewensverhaal, my storie. Wat kan ek vir julle vertel? Ek is maar baie senuweeagtig om my storie te deel, maar ek sal my moed bymekaar skraap vir julle alles te vertel waaroor my storie eintlik gaan. Ek is 59, ek is 'n pensionaris. Ek bly in die Kaap en ek het 'n jaar terug moes ek al my goedjies verkoop het. Ek moes my nuwe kat ook laat uitsit het, omdat ek nie 'n plekkie vir het om waarmee ek heen kon gegaan het nie. Hy was maar ook aan die ouerige kant. Vandag mis ek hom baie, maar ek weet hy is nou op 'n beter plek. My buurman het my genader en my vertel van die wonderlike program waarop hy afgekom het waar jy geld in dollars kan verdien. Net vir 2 ure lank met jou selfoon en Wi-Fi. Dan kan jy ook meer tyd saam met jou familie spandeer en ook jou vriende en jy het ook tyd vir jouself. Dis 'n baie maklike program om te gebruik. Al wat jy het te doen, jy moet net die stappe volg wat daar vir jou gegee word. So as jy belangstel, tik info in die kommentaar, dan stuur ek vir jou meer info en dan stuur ek ook vir jou die blou druk wat baie belangrik is en daar wys vir jou alles wat jy moet doen. So ek op 59 en as jy ook 'n pensionaris is of dalk miskien afgetree is en jou geldjies is nie genoeg nie, sal hierdie geleentheid vir jou genoeg wees. So kom aan, mense, wees nou eerlik. Jy wil nie voor hierdie jaar om is nog sukkel met finansies nie. So as jy wil belangstel, laat weet vir my. Ek help jou met graagte. Soos ek dit kan doen, kan jy dit ook mos doen.